Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek gesels met iemand en die persoon sê vir my, ek is moeg. Moeg vir alles. Ek is lam, ek is pap, ek was December op vakantie en die vakantie was goed en ek het teruggekom en nou is alles weer net terug na normaal. Alles is net een gejaag en ek is moeg. Ek het weer vakantie nodig, as ek maar net weer een bykie kan rus. My lieve vriend, die woord van die Here sê, hy wat op die Here wag kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos die van die arende. Hulle hart loop en word nie moeg nie. Hulle wandel en word nie mat nie. Maar de hy wat op die Here wag. Ek wil u bemoedig. Wag op die Here. Dis waar jy jou krag gaan kry in jou binnekamer. Daar in die teenwoordigheid van die Here. As jy wag op hom, dan maak hy jou sterk. Dan gee hy jou krag. Hierdie grote Jesus. Jy sal wandel, jy sal nie moeg word nie. Jy sal hardloop, jy sal nie moeg word nie. Jesus maak dit moontlik. Herlewingsgroete.